Dis klokslag 6:30 tyd vir die nuus in Afrikaans. En dankie vir die inskakel. Goeienaand. Minstens 50 mense onder wie kinders is dood in 'n aanval op 'n Katolieke kerk in die Nigeriese dorp Owa, wat die land geruk het. Die amptelike dodetal is nog nie bekend gemaak nie. Gewapende man sê die St. Francis kerk gister tydens 'n diens bestorm en op kerkgangers losgebrand. 'n Dokter by 'n plaaslike hospitaal sê minstens 50 lyke is na 2 nabygeleë hospitale geneem. 'n Onbekende aantal mense is beseer. Die kerk het vroeër berigte ontken dat die priester ontvoer is. Die Nigeriese president Muhammadu Buhari het die aanval as lafhartig bestempel wat net deur duiwels uitgevoer kon word. Geweld neem die afgelope maande toe in Nigerië en die voorkoms van ontvoerings styg ook. Honderde gemeenskapslede stoek steeds na die 5-jarige Lee-Verno van Wyk wat verlede week weggeraak het. Lee-Verno van Weg in Upington is laas gesien toe hy na skool saam met vriende gespeel het. Sy familie hoop dat die graad O-leerling binnekort lewend gevind gaan word. Die 5-jarige Lee-Verno van Wyk het 'n week gelede verdwyn. Hy was laas gesien op die treinspoor terwyl hy met vriende gespeel het. Sy familie, die polisie en gemeenskap het dadelik aan hom begin soek, maar 'n week later is hy steeds vermis. Die soektog het op die spore begin en na omliggende gebiede uitgebrei. Maar die terrein maak dit moeilik. Lee-Verno se familie is ooglopend rasend van bekommernis. Ja, ek is alright, maar ek is bekommerd, maar ek is alright. Ek gaan maar aan oor my ster, om aan sterk. Dit is al die afgelope paar weke baie koud, soos wat die winter sy greep hier verstewig. Die hoop om klein Lee-Verno te vind is besig om vinnig te kwyn. As sy lewendig is, dan is vind hom lewendig. En as het miskien ons wat die ergste is, as ons basis voorberei vir die ergste, as ons hom nou nie kry en is lewendig. En as hy miskien nou dood is, moet dit verkleinde dood wees en nie 'n vermoorde liggaam kry nie. Lee-Verno se hond neem ook aan die soektog deel met die hoop om sy basie te vind. Die gemeenskap self ook is self so bekommerd en help ons so. Dit raak ons baie seer en ons kan sien met my suster dat hy glo dat sy kind nog hier is en so aan. Die plaaslike polisie het die hulp van 'n spesialis eenheid ontbied om met die soektog te help. Intussen bly die familie hoopvol dat hy met hulle herenig sal word. Glorie, SAIK-nuus, Upington, Noord-Kaap. Die borgtog aansoek van die 30-jarige Aldine Wilkinson is tot 13 Junie in die Kimberley Landroshof uitgestel. Wilkinson word van die moord op sy 28-jarige lewensmaat Daniel van Linde aangekla. Sy is na bewering voor haar 9-jarige seun vermoor wat op daardie dag verjaar het. Die verdediging voor aan Wilkinson is die eerste oortreder en nie 'n vlugrisiko nie. Hulle sê hy het saamgewerk in die saak toe hy homself die dag na die moord aan die polisie oorgegee het. Die verdediging beweer voorts dis onmoontlik vir hom om staatsgetuies te beïnvloed. Die staat glo egter hy het 'n prima facie saak teen Wilkinson en sê hy mag dalk bewyse verbloem indien hy vrygelaat word. Die mes wat hy na bewering gebruik het om van Linde te vermoor is nog nie gevind nie. Die staat wil hê Wilkinson moet in belang van geregtigheid borgtog geweier word. President Ramaphosa sê in sy weeklikse nuusbrief, die regering gaan alles moontlik doen om Suid-Afrikaners teen onvolhoubare stygings in lewenskoste te beskerm. Maar dit sal moeilik wees om die huidige opskorting van die brandstofheffing onbepaald voort te sit. Hy blameer die voortstuwende konflik tussen Rusland en Oekraïne asook klimaatsverandering vir die wêreldwye stygende pryse. Die president beskou voedselsekerheid as gebiedend om huidige en toekomstige pryskokke te weerstaan. Die Reservebank hou inflasie binne 'n nou teikenband en die brandstofheffing is verlede week vir nog 2 maande tot Julie opgeskort. Hy beloof ook dat die regering sy mededingingsbeleid sal inspann om verbruikers teen onregverdigbare prysstygings en praktyke te beskerm. Die leier van die UDM, Bantolomisa, sê president Ramaphosa moet met verlof gaan totdat die ondersoek teen hom afgehandel is. Die president word aangekla van ontvoering, omkopery en die oortreding van die wet omdat hy nie 'n rooftog
op sy Palapala plaas in Limpopo aangemeld het nie. Die saak word nou ondersoek nadat dit deur die voormalige spioenbaas Arthur Fraser aanhange gemaak is. Saam met die eis dat die president met spesiale verlof moet gaan totdat die saak afgehandel is, eis die IDM dat afgetrede konstitusionele hofregters die ondersoek moet lei. The role of the security forces, which is commander-in-chief, will have to be probed also in this saga. So for that reason, therefore, the best is for him to go home and wait and let this inquiry start now. Remember that President Ramaphosa, he has been in the vanguard to clean the administration and fight corruption and so on. Ramaphosa het die saak teen hom gister as politieke vuilspel bestempel in aanloop tot die ANC se verkiesingskonferensie in Desember. I want to reaffirm that I was not involved in any criminal conduct, and once again I pledge my full cooperation with any form of investigation. Now, due to the investigation, I will not really be able to engage deeply or further on this matter, as we should allow the due process to take place. Hy ontken verder dat die bedrag wat gesteel is 4 miljoen Amerikaanse dollar was. 'n Strafregkenner verbonde aan die Universiteit van Pretoria het aan RSG se nuusprogram Monitor gesê, daar is 'n paar feite wat hom kwel. Uit die aard van die saak is daar 'n sekere morele verpligting op enige persoon wat bewus is van 'n misdaad om dit aan te meld, veral as jy Arthur Fraser was en jy was betrokke geweest by hierdie tipe van inligting. Daar's 'n ander aspek wat natuurlik daarbey aansluit, en dit is jy gaan nie klagte onder eed as jy nie weet dat jy moontlik vir eed aangekla kan word sou dit later vals blyk te wees. Daar's ook 'n wet, enige kontantbedrag wat jy in jou besit het wat R25,000 oorskry, moet aangemeld word by hierdie instansie. Hierso praat ons van min of meer 4 miljoen Amerikaanse dollars. So daar was definitief verpligtinge gewees of om dit by die Reservebank aan te meld of by die finansiële instelling in terme van die FICA-wet. Ramaphosa hou intussen vol dat die eintlike bedrag ter sprake heelwat minder is as dit wat in die saak genoem word en dat die geld afkomstig is van wildverkope. Die KwaZulu-Natal se regering meen dit sal sowat 'n jaar duur om sommige van die vloedbeskadigde paaie in die provinsie te herstel. Die departement van vervoer het meer as R6 miljard versoek vir 'n omvangryke herstelprojek. Dit is aangekondig tydens die bekendstelling van 'n multimiljoen-rand se herstelprojek op Umbumbulu, suid van Durban. Die vloedskade is steeds sigbaar 2 maande na die ramp. Groot skade is aan die stuk pad by Umbumbulu aangerig. R86 miljoen word benodig om dit reg te ruk en inwoners verwelkom die ingryping. Die premier het egter padbouers gemaan. We are going to put in place tight monitoring system to ensure that this project, as we are saying, the first phase will be to construct the first 5 kilometers. That should be achieved as such. Meer as 300 werksgeleenthede gaan na verwagting tydens die eerste fase van die projek geskep word. Die Wes-Kaapse Departement van Gesondheid het 'n program wat op die jeug fokus bekendgestel. Die tema Leave No Youth Behind is daarop gemik om meer jong mense aan te moedig om dienste te gebruik vir onder meer HIV, TB, ouerskap en geestesgesondheid. In Filippi en Kaapstad het die departement en nie-regeringsorganisasies dienste na die jonges gebring. Die Wes-Kaapse LUR vir gesondheid sê jong mense gebruik glad nie die dienste wat gratis aan hulle beskikbaar is nie. Filippi Village is besoek waar jong mense ingelig is oor onder meer geestesgesondheid. Jong mense word deur baie groot uitdagings in die gesig gestaar, met meer as 60% wat werkloos is. Vir baie kan dit voel of daar geen hoop of toekoms is nie. Die selfdoodsyfers in die provinsie neem teen 'n kommerwekkende pas toe. Baie ly in stilte of is nie bewus dat daar vir hulle hulp is nie. There are services that are provided by government, but you will find that these services are far from us. They are not close from us. Like if government can provide this thing, like can bring closer to us so that we can have easy access to these things. Yeah. Toegang tot fasiliteite is nog 'n bekommernis.
Clinics are small. They can't accommodate a large number of our people, you see. So that's a problem we are facing against health. Die departement sê hy het vanjaar meer as 10 miljoen rand van sy begroting bewillig vir geestesgesondheid, veral onder adolessente. The suicide rate that we see among the young people, because for them, they don't see that they need to seek help. Like I was making, so the adolescence, that period of identity versus the confusion. So it might not necessarily be clinical, mental issue as a disease, but it becomes situational when it's end up being unchecked and they don't get help. It actually may cause severe kind of outcomes. Mbombo sê groepsdruk, die werkloosheidssyfer en sosiale stigmas speel steeds 'n groot rol. Sy doen 'n beroep op alle jong mense om dadelik hulp te soek waar nodig. Mariska Botha, SAK nuus, Filippi. Die Lion Match Fabriek in Roslyn buite Pretoria het beweringe verwerp dat dit 80% buitelandse burgers aanstel ten koste van Suid-Afrikaners. Dit sê sulke beweringe is 'n versinsel van lede van die Tshwane Bahlali Dudula beweging. Die fabriek het die departement van arbeid genooi om die maatskappy se audit om dit te bevestig. Honderde Dudula lede het daar byeengekom en werksaamhede ontwrig. Lede van die Tshwane Bahlali Dudula beweging is ontstoke oor wat hulle die onwettige indiensneming van buitelanders noem. Hulle beweer die maatskappy het ongeveer 80% buitelandse burgers in diens. Hulle het Lion Match in Roslyn ook daarvan beskuldig dat hy sy ooreenkoms verbreek het om sowat 120 Suid-Afrikaners aan te stel om hulle indiensneming wanbalans te herstel. We sat down with them, with the head office and everybody. Then they have agreed upon, all right, let's see what is it that is so best that we can do for you guys. But we are not going to take 120 because of, they were busy scrutinizing the CVs. Amongst those CVs, there were 45 that are not matriculants. And they will deal only with the matriculants because of that they're using machinery in here. We have agreed again with them. I said, okay, fine. The 45, we'll see to it how are we going to rather bring the 45. Then they gave us the 45 back. We went out with our 45 CVs, then they remain with 92 CVs. Volgens Suid-Afrikaanse wetgewing kan slegs buitelandse burgers met skaars vaardighede in die land in diens geneem word. Betogers het hulle frustrasies uitgespreek. People are only getting in here. They are foreigners. They were not using the gate which South African they use. They were using the other gate this side. So you are not totally satisfied. Lion Match bestuur het beweringe dat hulle buitelandse burgers aangestel het, ontken. Die maatskappy het ook die arbeidsdepartement genooi om hul diensrekords na te gaan en dit te bevestig. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit, aangedryf deur mynaandele. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE laer, maar die prys van Brent olie het gestyg. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse verlewering in Julie hoofsaaklik gedaal. Witmielies is R9 per ton goedkoper en koring R113 per ton duurder. Sonneblom en soja kos onderskeidelik R62 en R6 per ton minder. Van die strate van Kariga, voorheen Uitenhaag in die Oos-Kaap, tot Glorie in liggaamsbouer. Dis die verhaal van die gedeeltelik verlamde Max Kolati, wat die wêreldkroon losgeslaan het by die internasionale wêreldliggaamsboukampioenskap in Koper, Slovenië. Kolati het goud in die rolstoelafdeling verower. 2 maande gelede het die glorieryke oomblik onwaarskynlik gelyk. 'n Mislukte mediese prosedure vroeg in sy lewe het die kampioen deels verlam gelaat. Hy het eers as gewigopteller 'n Suid-Afrikaanse kampioen geword, waarna hy verlede jaar na liggaamsbou oorgeskakel het. It was quite a heavy journey for me, but I was fortunate to be helped by my Vice President, Mrs. Tracy. She organized me some sponsorship to go, flight sponsorship to go to Slovenia, and also I was helped by the community of Kwalanga, Rostel, and everywhere in South Africa. There are people who helped me a lot.
Die Suid-Afrikaanse span het met 19 trofeeë van Slovenië teruggekeer en algeheel 6de geëindig. A lot of people only see the results. You don't see the hard work, the pain behind, the struggle behind the results. We've come back with one pro. We won his pro overall division in the physique category. And we came back with 2 newly appointed pros. So Mo here won the over 90s category and then stood in the pro lineup, placed top 6. And then Max is now the first pro in the whole of South Africa and Africa in the disabled division. Kulati hoop om die volgende generasie liggaamsbouers tot groot hoogtes aan te vier.